Hallo en welkom by hierdie les oor die verstaan van skemas in databasestelsels. In hierdie video sal ons ondersoek wat 'n skema is, hoekom dit belangrik is en hoe dit help om data doeltreffend binne 'n database te organiseer, te beveilig en te bestuur. Teen die einde sal jy 'n duidelike begrip hê van hoe skema-struktuur, samewerking en toegangsbeheer in komplekse databasisomgewings ondersteun. 'n Skema is 'n noodsaaklike organisatoriese struktuur binne 'n database wat help om verwante databasisobjekte doeltreffend te bestuur en te beveilig. Dit dien as 'n logiese raamwerk vir die groepering van objekte en die handhawing van orde in komplekse databasestelsels. Die definisie en doel van 'n skema fokus op sy rol as 'n logiese houer binne 'n database wat bevat objekte soos tabelle, aansigte, prosedures en funksies. Dit help om hierdie objekte logies te groepeer en te organiseer, wat beter struktuur, makliker bestuur en 'n meer samehangende databasesontwerp verseker. Wat organisasie en doeltreffendheid betref, maak skemas die navigasie van 'n database baie makliker, eenvoudiger, veral in groot stelsels met baie verskillende objekte. Dit laat ontwikkelaars en administrateurs toe om verwante datakomponente saam te kategoriseer, wat databasisse meer vaartbelyn en doeltreffend maak om mee te werk. Wat sekuriteit en toegangsbeheer betref, speel skemas 'n belangrike rol. Deur rolgebaseerde sekuriteitsbestuur te ondersteun, deur toestemmings op skemavlak toe te ken, hulle verseker dat gebruikers slegs toegang kry tot die data wat relevant is vir hul spesifieke rol of departement, wat algehele databeskerming verbeter. Wanneer ondersteuning vir verskeie gebruikers en toepassings oorweeg word, skemas bied 'n praktiese oplossing deur objekte wat deur verskillende spanne of toepassings binne dieselfde database geskep is, te skei. Hierdie skeiding bevorder samewerking, verminder interferensie en help om naamkonflikte tussen verskillende databasisobjekte te voorkom. Byvoorbeeld, in 'n maatskappydatabase kan daar 'n verkoopskema wees wat bestellings en kliëntinligting stoor, terwyl 'n aparte HR-skema werknemerdata en betaalstaatstelsels bestuur. Hierdie opstelling hou data georganiseerd, veilig en maklik hanteerbaar oor departemente heen. En dit bring ons by die einde van ons les oor skemas. Ons het geleer dat skemas as logiese houers vir databasisobjekte optree, wat help om orde te handhaaf, sekuriteit te verbeter en verskeie gebruikers en toepassings te ondersteun. Onthou, 'n goed ontwerpte skema is die sleutel tot 'n georganiseerde, doeltreffende en veilige databasestelsel. Dankie vir die kyk en totsiens in die volgende les.